maar hier mosel by advertiser hier op Hartenbos Riviermond. Dis 'n pragtige strand, 'n heerlike herfsdag en ek gesels met Gawie Botus. Gawie, hier is 'n interessante ding aan die gang op hierdie strand vandag. Vertel vir ons 'n bietjie meer. Wie is jy? Van waar is jy en wat doen julle? Dis ja, ons is van Hartenrus Aftreeoord. Ons wat Hartenbos aan betref, is ons 150 inwoners, waarvan 50 mans is en 100 vrouwens. Uit die 150 is daar 22 inwoners wat petang speel, waarvoor ons baie, baie dankbaar is. Die groot voordeel is, hulle kom allemaal uit die huis uit, en een dag, dinsdag, middag, 3 tot 4:15, dan kom ons by mekaar, ons het 4 bane by Hartenrus, maar vandag het ons nou bietjie uitsondering gehad, ons wil uitkom uit die terrein uit en toe het ons afbeweeg na die see toe, die manne soek die vars lig. Heerlik. En ons is hier by mekaar, ons het ons in 4 spanne ingedeel en ons speel heerlik. Petang is 'n wonderlike spel, baie eenvoudig ook, baie naby aan rolbal. Het is net die geval van hoe jy jou hande hou, meeste wat die verskil maak. Gawie, sê bietjie vir my, ek hoor die geskerts en die lag en die huppelspringe hier. Wat doen hierdie heerlike spel aan die gees van die inwoners? Dit is baie opvallend. Vandat ons petang beoefen, is daar 'n heel ander positiewe gees. Die mense kom uit die huis uit en oral waar hulle gaan, ons begin mekaar te groet en dis net in een woord positief. Dit is wonderlik, Gawie. Ons hoop regtig dat hierdie spel gaan uitbrei en dat ons dalk in die goue spele wat 2 keer die jaar in Mosselbaai plaasvind, dat daar dalk 'n patang uitdaag toernooi sal wees en dat die ander tuise ook sal begin meedeel hierin. Baie dankie. Dit is ons versoek ook dat die ander aftreeoorde sowel as die ouetuise, dat hulle ook allemaal kom neem deel. Ons het 4 baan, ons kan hulle akkommodeer en ek doen 'n beroep op hulle. Maak my kontak met my en kom dat ons die spel bevorder. Ons nou gou-gou hier by die patang spel by Hartenbosmond met Johan en Erich Postumus. Nou die advertiser lesers moet nou nie dink dat hierdie aantreklike jong man is 'n inwoner by Hartenrus nie, want dan sou die oord oorval wees. Ja. Erich, jy is die seun van Johan en jy kuier 'n bietjie hier van Gauteng af. Ja. Sê gou-gou vir my, jy kom speel nou vanmiddag hier saam. Ja. Hoe voel jou hart as seun? As jy sien jou pa is aktief en betrokke. Ag, dis vir my baie kosbaar. Ek sien die sosiale sy bly heeltemal goed in aksie. Die manier hoe hulle lekker skerts en pret maak en die oefening wat hulle kry, die vars lug. Dis wat enige jong mens vir sy ouers kan wens, is om lank gesond te wees en gelukkig. En dit maak my hart sommer baie bly om te weet my pa behoort saam met 'n groepie wat mekaar kan raak lewe en kan pret hê hierso. Dis wonderlik, Erich. Ja. Johan, trots op jou seun om hierdie dag saam met jou te kan geniet? Besonder trots. Ek is bly hulle kuier bietjie van Gauteng af en hy het al 'n paar oulike balle gerol hier. Ek het so gesien, ja. Beginnerslak. Baie dankie, wonderlik. Dankie, Erich. Dankie dat julle omgee vir julle ouers en ons is dankbaar dat hulle 'n wonderlike oord soos Hartenrus kan wees. Geniet jou vakansie. Baie dankie.